Goeiemôre en welkom by nog 'n dag, nog 'n môre wat die Here vir ons gegee het. Word vanoggend eers net stil en beleef hierdie wonder, hierdie gawe uit God se hand. Baie keer gebeur daar dinge in die lewe wat maak dat ons nie weet hoe ons vorentoe gaan nie. Hoe ons hierdie dag, hierdie uur gaan hanteer nie. Wat nog hierdie week of hierdie maand wat voor ons lê. En dan kry ons hierdie besondere gedeelte in die Bybel. Psalm 46 vers 11 wat vir ons 'n gerusstellende antwoord gee. Wees stil en weet, ek is die Heer. Nie wees sterk en weet nie, of leer meer en weet nie, of ontdek die oplossing en weet nie. Nee. Wees stil en weet. Die Here ontmoet ons dikwels in ons stil oomblikke. Wanneer daar nie meer oplossings is nie, wanneer ons slimmigheid ons nie meer kan red nie. Wanneer ons besef dat ons eie vermoëns nie genoeg is nie. Hierdie is eintlik 'n kort pad. 'n Pad wat sê, stop sommer hier. Moenie al daardie moeite doen nie. Moenie al daardie energie gee nie. Hoor die werklike antwoord. Wees stil en weet, ek is die Heer. Die God wat altyd dieselfde bly, die God wat altyd konstant is. As jy op daardie plek is vanoggend, begin stadiger stap. Neem vandag meer stiltes en weet God is steeds God. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader God, dankie dat ons hierdie woorde kan hoor vandag. Help ons dat ons dit sal doen. Dat ons sal stil word. Ook in voorbereiding van die lydenstyd volgende week, dat ons sal weet U is steeds U. Die God wat geskep het, die God wat ons gemaak het en die God wat oor die eerste Paasnaweek werklik gered het. Die dood oorwin het en die ewige lewe moontlik gemaak het. Mag ons daaraan vashou. Dankie Here vir hierdie gerusstelling. Wees stil en weet, U is die Heer. Dit is ons gebed. Amen. Gaan vandag in sy groot.